Verlede Sondag, wel Sondag 'n week gelede, was ek in Ermelo, en toe het ons daar 'n babietjie toegewy in die gemeente. Dit was verskriklik lekker. En van mense wat ek nou al 'n lang pad loop. En daarna toe gesels iemand met my oor kinders en kinderopvoeding. En iemand sê vir my, jy weet Gerard, dis al erg as 'n kind sy ouers verwerp. Maar toe dink ek aan 'n antwoord wat iemand anders by geleentheid gegee het. Toe hy gesê het, die tragedie is eintlik wanneer 'n ouer sy kind verwerp. Sjoe. Ja, dis waar, nee. 'N mens, elke kind het 'n plek om te behoort nodig. En seker die heel belangrikste plekkie is daar in jou eie ouerhuis. Ons het so 'n wonderlike lied Sondag gesing met Waldie hulle begelei het, wat sê, I want to belong in the presence of God. That's where I belong. Maar net so behoort 'n mens in jou ouerhuis veilig te wees, 'n plek wees waar jy aanvaar word, 'n plek wees waar jy nie hoef te presteer om jouself te wees nie. Ons het oor Jesus se leierskapsbeginsels gepraat. Jy kan 'n bietjie gaan kyk na die diens daar op die internet. Maar ek moet vir jou sê die een ding wat my bybly is dat Jesus altyd approachable was vir mense wie hy gelei het. Ek wil jou nou vra, dink 'n bietjie hierdie week daaroor. Is jy approachable? Is jy kan jou kinders enige tyd na jou toe kom? Kan mense met jou kom praat? En nie net approachable nie, maar kan hulle met jou oor hulle probleme praat? Kan hulle met jou praat oor die vrae van hulle lewe? En is jy oop genoeg om nie net te teach nie, om nie net vinger te wys nie, om saam te luister, saam te soek, saam te bid, saam te hoor? Is jy bereid om jou kinders, jou vrou, jou man, mense wie jy wil lei, is jy bereid om hulle te dien met Jesus liefde? Onthou, as jy hulle dien, beïnvloed jy hulle. En as hulle jou invloed aanvaar, dan lei jy hulle. Mag jy 'n wonderlike week hê. Ek hoop jy's 'n wonderlike leier.